Ons praat 'n bietjie oor die liefde van God. Jy weet, soveel keer wanneer ons kyk na die liefde van God, het ons 'n verkeerde konsep omtrent die hele boodskap. Baie keer wanneer ek met mense praat oor die liefde van God, dan sê ek vir, jy weet, ek gaan preek oor die liefde van God, of as mense vir my vra, Bertie, waaroor gaan u preek in hierdie konferensie? Dan sê ek die liefde van God. Dan sê hulle, "Ag, jy, ach, jy sê, kan ons nie eintlik oor iets diepers gepraat het nie." Jy weet, dis die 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 idee wat ek dan kry by die mense. Maar ek wil vir jou sê, die liefde van God is 'n wonderlike boodskap wat baie keer verkeerd geïnterpreteer word. Wanneer ons praat van die liefde van God, dan praat ons nie van ons liefde vir God nie. Baie kere as mense hoor eh uh, die liefde van God, dan dink hulle, o, jy sê ek moet my naaste lief hê, ek moet God lief hê, ek moet hier binne my hart hierdie compassie voel vir die dinge van God en ek moet mense lief hê, ek moet my goed weggee vir die armes, ek moet bereid wees om neer te lê vir ander en dit is die tipe emosies en gedagtes wat opkom in die harte van mense wanneer hulle die boodskap hoor of die titel hoor van 'n boodskap God se liefde. Nou God se liefde gaan nie oor hoe lief jy jou naaste moet hê nie. Dit gaan nie oor hoe lief jy God moet hê nie. Dit gaan nie eers oor hoe lief jy jouself moet hê nie. Dit gaan oor hoe lief God ons gehat het. Nou wanneer ons die Bybel lees is daar sekere plek waar ons hierdie liefde kan raak lees, 'n sekere denkswyse, 'n sekere perspektief wat hierdie liefde ontbloot so wat ons dit kan sien en ervaar en voel en dan vanuit daai perspektief van ons is liefgehad deur God dat ons daardeur kan lewe. Goed, kom ons uh, lees gou waar vind ons hierdie liefde en ek wil dit net ehm um, voor ek dit lees net baie eenvoudig verduidelik. Baieker sê ons net die Bybel praat van God se liefde. Nou dit is waar, maar ek wil dit aan die hand van hierdie voorbeeld verduidelik. As ek vir jou sê man, uh as jy as jy vat water, vis kom in water voor. So as jy wil visvang Vat jou visstok, sit aas aan die hoek, gooi dit in die water. Dan gaan jy kan vis vang. En dan vat jy 'n beker water, jy maak hom vol met water. Jy vat 'n visstok, uh, jy sit 'n jou lyn aan hoekie, aas alles gooi binne in die beker. En as ek by jou kom en vra af jy, "Waarom is jy besig?" sê nee, ek is besig om vis te vang. Luister, vis kom voor in water, maar nie daai water wat jy daai het nie. Dit kom miskien nie seë of rivier, daar's 'n sekere plek waar dit voorkom en net so kom die liefde van God in hierdie Bybel net in 'n sekere plek voor, in 'n sekere denkswyse, in 'n sekere verstaan van die woord van God. En dis baie duidelik in 1 Johannes 4. Kom ons lees dit vanaf vers 9. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar. Dat God sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het sodat ons deur hom kan lewe. So hy sê hierin is die liefde van God geopenbaar anderwoorde gewys hierin gaan ons die liefde van God vind die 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 engel sê so moet hy sê herein is the love of God hierin is die liefde van God dat hy sy seun geopenbaar het en dan die rede die regte plek waar ons sy liefde kry die kern waar ons sy liefde sien is sodat ons deur sy seun kan lewe en ek wil in eenvoudige woorde sê hierin is die liefde van God en hierin sal jy liefde, liefde van God ervaar en sien vir jouself dat is hy se seën gegee het sodat jy nie deur die wet geregverdig hoef te word nie, dat jy nie deur jou dade geregverdig geregverdig hoef te word nie, dat jy nie te lewe hoef te lewe deur jou die eie vermoëns nie, maar dat jy kan lewe deur dit wat hy namens jou kom doen het as mens. Daarin is die liefde van God. So, as jy die liefde van God wil raak lees en wil sien in die Bybel. As jy die Bybel wil lees van die perspektief dat dit vir jou 'n boek is waarin jy liefge hê voel, Wanneer jy dit lees, dan moet jy dit lees vanuit 'n perspektief om te kan sien wie is ek in Christus? Wat het Christus in my gedoen? Wat het hy namens my gedoen? Hoe wandel ek in hierdie liefde? Nou gaan ons gou na vers 10 toe. Hy sê hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar hy ons lief gehad het deur er sy seun te gestuur het, as 'n versoening vir ons sondes. So wanneer jy die uh, uh, die liefde van God raak lees, so is daar twee plekke. Jy moet raak lees in Wat het hy nou om jou kom doen? En hoe is hy die verzoening vir jou sonde? Wanneer ons dit die hele tyd raak lees, dis waar jy liefgeheef voel. Jy word nie, jy voel nie liefgeheë in 'n skrif wat sê jy moet dit doen vir jou naaste en jy moet dit doen vir God nie. Jy voel 'n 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 las op jou kom. Maar wanneer jy liefgeheë voel, is wanneer jy voel die skrif sê God het jou sonde vir jou weggeneem. En jy staan geregverdig nie deur jou gehoorsaamheid nie, maar deur die gehoorsaamheid van Jesus Christus namens jou, volgens Romeine 5:19. En daai skrif gaan ons nog baie quoteer in hierdie Bybelskool. Gaan en lees die skrif van daai perspektief en weet dat God jou oneindig liefhet en dit gewys het in dit wat Jesus Christus namens jou gedoen het.